Pragtig. Estel, ek refereer eintlik oom Ouba se woorde pragtig. Hoe lank is jy met die sport betrokke? Ek ry nou 5 jaar op nationals hierso. Op nationals elke jaar. Dis nou hierdie Mounted Games ding. Ja. En hoe het dit gekom dat jy daarbey betrokke geraak het? Ek het eintlik as klein dogtertjie altyd gery en ek het altyd bloots gery en toe die laaste 5 jaar of 5 jaar terug het hulle vir my gesê, kom kyk net een keer, want daar was 'n meisietjie wat bloots gery het en toe sê ek, kom ek probeer, en toe raak ek nou mal oor die aksie en die adrenalien en toe moes ek leer om met 'n saal te ry. So om bo te bly is 'n genade, maar dit is elke sekonde werd. Ek ry 2 perde in die games, so dit is vrek lekker. Alle wêreld, 2 perde in een games. Ja. Ek ry veterane level 4 vir Vrystaat en dan SAX1. Alle wêreld. Veterane vir die ou tannies. Ja, vir die ou tannies. Nou ja, toe baie geluk en dis pragtig en jy stel so 'n mooi voorbeeld. As jy wil die jong mense, die jeug van Suid-Afrika, nie so seer die ouens wat by perde betrokke is nie, aanspoor om betrokke te raak, wat sou jou boodskap wees? Ek sou vir hulle sê, kry 'n perd waarmee jy kan bond en geniet wat jy doen. Want dit gaan nie net oor wen nie, dit gaan oor partykeer die bietjie verhouding bou wat jy met jou perd het. Dit is die belangrikste.